Met jou is het tijd om die renbaan, kan die mense van Nysna glad nie kla oor die afleveringstijd van hulle brood nie. Maar ek is nou terug by Mooikrans Venue en Garden. En Nadine, jy beplan seker weer vir ons iets lekkers vandag. Iets baie lekkers. Ek weet sommer jy gaan vandag so geniet. Vandag se tema is Matt Black se musiekkamer. En natuurlik werk ons met die kleur. Chocopleur. Nee, Matt Black. Maar jy geniet het so baie, ons kan het net so wel Joe Black. Daar is hy. Op daardie noot, kom ons gaan soek iets op ons tafel. Kom ons gaan kyk. Nadine, vir my is hierdie no-brainer. Ek gaan die gitaar tas vat. Dit sal die perfekte item wees vir my om te doen, want jy is nou so gekonfyt in meubelsverf. Kyk hoe oulik lyk hierdie vir 'n musiekkas. Gaan jy vir ons die kas verf en dan gaan ek vandag die snare tok. Seker, mevrou. So wat beplan jy vir daai kas? Ek beplan om heeltemal swart. Nee, mag jy daai oud te stel. Nee, oké. Okay. Ek het klaar skoon gemaak met lakverdunner, die hele oppervlakte. Ja. Ek het klaar my maskeerband opgesit en nou het ek gedink om hierdie deel en die drie laaie in matte black te verf. Ek hou daarvan. Dis die eerste keer wat ek hoor jy stem saam met my as ek sê ek wil alles swart verf. Ja. Oké, okay, so ek gaan hier onder begin. En Nadine, jy het my geleer vir 'n egalige oppervlakte of om die verf te versprei. Werk 'n sponsroller die beste. Nadine, wat beplan jy vir daai gitaartas van my? So ek gaan die boonste deel van jou gitaarkas afwit met Lebos Light. Werk ons nie met matte black nie? Daar is swart in my volgende stap. Oké, okay, maak dit seker. So ek versprei die verf egalig oor my matten cloth en ek was jou gitaartas. Ek het hom ook eers skoon gemaak met lakverdunner. Ek dink net om 'n ligter skakering by die Lebos Light te sit, gaan ek met Cloud White ook was. So ek gebruik dieselfde klam lapjack. Ek het hom net bietjie uitgespoel. Versprei Cloud White wat 'n ligter skakering is as label op my kas. So ek gaan nou regtig met wit werk. En my oppervlak het 'n oomblik gehad om te droog en ek sit net bietjie lig by. Nadine, hoe ver is jy al met die tas? Ek is klaar. Ek wil nou net om kans gee om droog te word. En jy? Ek dink hierdie gaan nog 'n tweede laag kort. Yep. So terwyl ek en Nadine gou wag vir hierdie verf om droog te word en 'n tweede laag opsit, gaan ek al gou 'n gitaarles op twee gee. Kan jy my nie eerder 'n sangles gee nie? OK. So vroeër het ek en Nadine ons twee items vir ons musiekkamer begin verf. En Nadine, nou moet jy my net sê wat is volgende vir daai gitaartas? Goed, kom ek vertel vir jou die proses wat ek so ver gevolg het. Ek het gewas in 'n ligte chocokleur, Lebos Light en Cloud White. Ek het toegelaat dat my verf ten minste 4 ure kuur. Toe het ek glys verdun, 3 dele glys, 1 deel water, dit aangewend met 'n klam mikrovesellap. Die rede vir dit is, my volgende stap gaan transvers wees en transvers het 'n glanslaag. So jy wil graag hê jou oppervlak se glanslaag en jou transvers se glanslaag moet bymekaar uitkom dat dit nie lyk asof jy iets net bo-op geplak het. Ek hoor jou. My glyslaag het ten minste 'n uur gerus en nou gaan ek my transvers uitsny. Dit is die eerste stap. Wat ons aanbeveel wanneer jy uitknip is om na by die randjie te knip. Volgende stap, ek doop die uitgesnyde posseel in water en dan voel ek wanneer die voorste printlaagie begin loskuif van die agterste gomlaag. Oh, wow. So dit is my plan. Ek gaan jou gitaartas vol posseels plak en poskaarte. Het jy 'n plan vir jou musiekkas? Oh ja, sorry, ek staan nie in mooi lyk. Ek dink ek is klaar geverf. So ek gaan my maskeerband verwyder. Ja. My hardeware terugsit, maar dan het ek gedink om hierdie deel te gebruik om dalk mooi lirieke op te skryf of 'n boodskap op te skryf, sommer met bordkruid. Ek hou daarvan. Okay, maar dan gaan ek begin. So dis 'n liriek van Vegter, 'n sang wat ek geskryf het. Joe, is dit van jou nuwe album? Dit is. Ek is klaar, Nadine. Hoe ver is jy? Ek is ook klaar. Lyk jou gitaartas? Lyk so baie mooi. Jy nou gaan mense dink ek's 'n famous musikant. Joe, en nou weet ons musiekkamer gaan al die regte note tref. Ah, so moet jy daar gedoen het.
As jy so 'n projek by jou huis wil aanpak, is daar 5 wenke wat jy moet onthou. Wenk nommer 1. Dit maak nie saak wat jou stokperdjie is nie, maak choco deel daarvan. Nommer 2. Gebruik kontras tussen die natuurlike hout en jou choco kleur. Onthou matte black en hout is 'n trend op die oomblik. Baie waar. Onthou wanneer jy transfers gebruik om te glaze voor jou transfers aangewend word, 'n uur te wag nadat jou transfers aangebring is en weer 'n glaze laag aan te wend, sodat jou transferproject mooi geseel is. Nommer 4. Jy kan met bordkruid op enige choco kleur skryf. Nommer 5. Gebruik 'n choco kleur wat jou kreatief laat voel. In ieder geval is dit swart. Het is altyd swart, as jy iets doen. Kom, gryp die tas en gaan vang ons 'n vliegtuig. Dit klink na pret.